footnote. Jy moet nou vir hom verduidelik wat het jy gedoen met daai radiator caps, want ons het op die ander masjien ook kan doen. Oh, ok man, ons het daai daai lippies waar die waar van die radiator by cap op, dan is hulle net bietjie uitgewyg. So, ja, ek moet dit record, want ek moet dit vir die baie van die volke vlekke sê. O, sorry man. Ja, so. Dit sal ek sê, gewys. Dis wat.